Jesus waarsku vir ons in Matteus 7 van die nou en die breë pad, né? En die skrif sê, dit sê gaan deur die nou poort. Gaan in deur die nou poort. Want die breë pad lei na vernietiging en baie mense is daarop. Maar die nou pad lei na die lewe en baie min vind dit. So daar's twee paaie. Die een wat lekker is, waar baie mense op is, wat popular is, wat net lekker is. You living your life, you enjoying it. En dan kry jy die een wat nou is, wat nie so maklik is om te stap nie, waar baie min mense op is en wat nie altyd lekker voel nie, maar hy lei na die ewige lewe. Om Jesus te volg is nie altyd maklik nie. Jy sal moet opofferings maak, jy sal moet dissipline hê. Jy gaan altyd moet kies wat reg is. Al voel dit vir jou hoe ongemaklik. Die breë pad is weer baie aanloklik. Soos almal hou van dit. Almal wil daarop wees en almal wil dit doen. Maar ewige lewe kom wanneer jy die nou pad kies, wanneer jy God se pad kies. Want wanneer jy kies om gemaklik te wees in jou breë pad, kan dit baie gevaarlik wees. So vra vandag vir jouself, gaan jy die crowd volg? Né? Nee? Of gaan jy die pad volg wat God vir jou bepaal het? Ja, dit is soms baie uitdagend, maar dit is al pad wat lei na ware en blywende lewe. Ek is baie lief vir julle, maar Jesus het julle nog meer lief.